In 1999 het ek begin siek voel. En ek het na die dokter toe gegaan en hulle alle toetse op my gedoen, behalwe 'n swangerskaptoets. Ek is uiteindelik in 'n rolstoel gekluister gewees, maar 2,5 jaar later het hulle my eers reg gediagnoseer as vir Parkinsons. Ek het dadelik in opstand gekom teenoor die Here en met hom geredeneer en gesê hoekom ek? En ek het so geredeneer totdat iemand eendag na my gekom het en vir my gevra het, hoekom nie jy nie? En ek het besef, ek het wel hier nodig en in my opstandigheid het ek 'n DVD gesien van twee terminaal siek mans wat ook besluit het dat hulle wil goed doen wat hulle nog nooit gedoen het nie en hulle bucketlist saamstel. Ek het toe begin om my bucketlist te doen. Ek het gaan Tafelberg klim, ek het geskydive, gesharkdive en al die goed gedoen omdat ek besef het, ons moet die swaar kry met lekker kry, klaar kry. Maar met die behulp van die Here is daar lewe na enige diagnose, daar is lewe na Parkinsons en ek wil net u bemoedig met die Here se hulp en die ondersteuning van die mense rondom my is daar vir ons hoop.